Hé, se geskakel op die groot ontbyt, konynvleis. Ons gesels nou die dokter Chris Henes en hy is 'n organisasie gedragspesialis team building instituut. Goeiemôre Chris. Goeiemôre. Hoor ek ek wil, wil, wil nie daai mikrofoons so 'n bietjie afdraai, daar's hy. Doe reg. Ehm jy is, jy lyk like, vir my so 'n oggendmense, jy lyk vir my baie wakker. <laughs> ek is glad nie oggendmense. <laughs> <laughs> ek het nog hier gaan slaap nie. <laughs> jy steek dit goed reg. Ehm um, ek het nou 'n foto van jou gesien, baie baie jonger. In 97 ons so sal 'n bietjie later daar yeah, oor praat. Yeah. Uh, maar jy dra jou jare goed. Baie, baie dankie. Baie dankie. Dus, ek ek dink dis die jong mense wat jy jonke. Net so <laughs> vir ons praat oor veldskoole agtergrond jouself. Ehm um, jy weet ek wou jy team building institute al begin in die so, 90s. Um, en hoe jy daan beland, waar het jy jou doktorsgraad gedoen? So met jy ja. agtergrond. Weet jy, ek was 'n um, ehm ek, ek het my my hele aanbegin as 'n elwe onderwyser. Mm. En ehm um, en ek het daar het ek ontdek dat avontuurbelewing vir my 'n geweldige ehm um, ehm um, goeie ontmoetingsgeleentheid met die met die leerlinge gee. En toe ek aangestel is um as hoof by die uh, eerste nasionale avontuuropleidingsentrum in Oudtshoorn aan die voetjie was van die Swartberg. Mm. En toe daarvandaan is ek toe EP toe en toe het ek begin klas gee in rekreasie en begin navorsing doen oor uh, die rol van avontuur in korporatiewe swaanbou. En um en toe is dit so in, in 97 het ek besluit dat ek graag ehm um, my eie besigheid wil begin saam met een van my studente en hmm. en hy's nou nog my kollega Robbie Verkuil. En ons het so. self saam die ding begin, jy weet. En ehm um, dis 20 jaar, amper nou 21 jaar terug wat ons met die met die maatskappy begin het. So. En ek dink die die genade wat ons ervaar het is omdat ons nog altyd probeer getrou bly het aan aan dit wat die droom was en dit het sommige mense se lewens te verander en om 'n bydra te maak tot verhoudings in die land hmm. en dit deur die korpor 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 korporatiewe sektor te doen jy weet hmm. so, dis altyd die die idee gewees en ons gaan nog aan en dit is ongelooflik 'n bevredigend en lekker om te weet jy maak 'n verskil aan ander mense se lewens. Jy ja, verseker. Hoe dit hoe die veldskole deel ingekom het. Ek is ek 'n veldskool ja. as jy mens sien dan dink ek hoppas as, as Vrystadater en Zastron. Saterdag 5 isaterdag 7 en jy moet berg klim en dit is koud en dit is amper dood. Ja. Die, die, van hierdie onnis daai dit was 'n bietjie apartheid jare so 'n bietjie op ons gegil so 'n bietjie armie geweest. Ja. Was 'n bietjie vreesbevange, maar dit was nog steeds uh, 'n ervaring. Absoluut. Nou my magistergraad het meer gegaan oor die die ontwerp en die ontwikkeling van 'n van 'n 'n opvoedingsstrategie vir avontuurleiers in Suid-Afrika en dit het onder andere ook geraak aan die hele konsep van veldskole. En ehm um, en en ons is tans ook baie betrokke by skole mm. en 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 dit het my half en half genoop om te begin kyk maar kan 'n mens 'n ander model voorstel as 'n veldskool. Hoe effektief is dit werklik? So ek wil graag vra vra, ek is besig om baie kritiese vrae te vra en daarmee wil ek nie die industrie seermaak nie. Ek wil graag hê dat dit net moet verbeter. Dat ons net weer moet verstaan wat is die intent gewees van 'n veldskool aanvanklik. Waaroor gaan dit reg? En ehm um, En, en en ek dink dit is die gesprek van vanoggend en dis waarin ek graag wil hê ons moet dit lê en dis hoekom so jy ek wil hê jy moet deelneem aan die gesprek. So mm -hmm. ek gaan vir julle 'n paar vrae vra en net. Maar dis vir my baie goed. Ons gaan nou verder oor dit praat ja, okay. want ehm um, jy weet want dit is daar was eintlik amper 'n bietjie meer trauma als vir dit positief was. Jy weet net so ek ja. dink ons kan net bietjie bespreek. Ek wil inspireren. baie graag, ek wil graag hoor wat is jou ervaring? Henry ja. was jy beveldskool gewees? Ek was op veldskool, ek dink myne was was ligter as jou neus en weet. Okay. Ehm um, maar ek kan onthou ja, jy het staproetes en goeters gedoen. Ek was Root. glad nie glad nie ten kisste. Ek sien ek ek sou jou nou vertel van, van die van die die ehm um, ek dink was die Otterkrap of iets hier in donker in. O nee, gaan nou vir ja, okay. vertel. Ek wil dit baie graag. As jy as jy as jy, <laughs> jy nie van <laughs> yeah. klein spasietjies hou en die gloeme jy ek wil as jy knap daai nou week. Wonderlik. Ons gesels verder met Dr Chris Henes en sy organisasie gedragspesialis van Team Building Institute. Ons het nou vinnig gepraat oor veldskole en dit is nou baie goed as dit ook sels in die advertensiebreek want ons is hier ek is nou te bang om te sê ek het redelike traumatiese goed beleef ek het nog seker gesien maar ek dink dit daar was kinders wat geweldig skade kon opgedoen het maar nou praat ek van ja. van 80s ja ehm um, veldskool ek weet nie so, hoe dit vandag is nie maar daar is nog seker goed wat nie reg is nie jy wil dit baie graag verander dat dit regtig sy doel dien ja. want as ons praat oor 'n veldskool al wat ek van die veld gesien het is hoe ek soos 'n donkie aangejaag is en ek het die berg geklim Kom ons kom ons gaan gee paar tree terug Jernay. Ek dink um, as ek julle twee kan vra, sal julle aktiwiteit gou saam met my doen. Nie? Ja. En um, ek gaan nou vir julle vrae vra. So ons ons gaan 'n bietjie rolle omdraai. Ek wil graag hê jy moet net jou jou jou, jou twee wysvingers so teen mekaar sit. Die twee wysvingers. Twee wysvingers. Ehm nee? um, net so. Net net die bas reg. Nou fokus jy vir my op die punt waar jou vingers bymekaar kom. Fokus my op daai punt. En nou wil ek hê jy moet net en die, die kykers by die huis kan dit nou ook probeer is heel veilig. Jy fokus op daai punt en nou skuif jy jou fokus net na agter jou vingers toe. kyk net oor jou vingers. Mm. Wat sien jy nou? So ekstra dunie. Ah, jy sien so ekstra dingetjie. Wat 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 sien jy? Dit is asof my vingers mekaar raak. Dis reg. As 'n ekstra vinger. Nou neem hulle 'n bietjie weg van mekaar af. Wat sien jy nou? O, hy bly daai. Hoi. Henry, wat, wat sien jy? My, as, ek sien. Ja, ek idries, beki, het dit gesoek, het dit verloor. Hy skiet net te seer. Wat wat sien jy, Henry? <laughs> nee, ek sien ook iets self. Dit is ongewoonlik. Okay, okay, so ek wat ek sien, ek sien 'n vingertjie wat in die lug dryf. Ek ja. sien so 'n worsie as so ek om te mekaar sit. Yes. Nou ja. okay, nou die volgende een, hierdie is nou, kom ons so, sê, hoorgraad. Probeer nou drie vingers so mekaar sit en dan fokus jy sô so, in die agtergrond waar die drie vingers mekaar gedink kyk of jy nou drie worsies sien. sien jy dit? So jy moenie yes. op jou vingers skud. Ja, ek sien dan, al drie. So as jy jou vingers bietjie wegneem en hang al die, die Ja. Hoof skraai sien. Wonderlik. Nou wat ek hiermee probeer bewys of wat hulle sê is dat ons moet ons gesigspunt verander van hoe ons na goed kyk. So mm. en as ons dinkaterm van organisasieontwikkeling enige praktyk, moet ons begin om kritiese vrae te vra. Mm. Ons lewe in 'n samelewing waar mense al hoe meer krities is oor alles. Ja. En dis goed want dit dit ehm um, veroorsaak dat ons as mense konstant besig is om onsself te probeer verbeter. So die die gesprek oor veldskole gaan nie daaroor dat ek dit noodwendig wil verander nie, mm. maar ek dink is tyd om vrae te vra en om ongemaklike vrae partykeer te vra. En daarmee wil mense nie soos ek sê die inter, industrie seermaak nie, mm. maar ons moet begin anderser kyk daarna. Mm. Nou as ek die woord veldskool noem, julle altoe het dit nou ervaar. Julle ja. altoe het dit in die Suid-Afrikaanse kom ons sê milieu het julle dit ja. ervaar. Watter gevoelens herroep bloot die woord veldskool by jou herinneringe? As ek sê veldskool, waan dink jy? Ek ek dink onmiddellik aan mense wat nie bevoegd was om so iets aan te bied. En ek sou dood eerlik, dis ja. mense wat daarmaan nou is van daai mense moes eerder in die weerom gewees het. Goed. Jy staan uit heeltemal die punt gemis. Hy het, so het, het niks geleer nie. Ja, jy het 'n militaristiese ervaring ja. gehad. Ek het vinnig ek onthou die ergste was jy, jy in laagies ja. met 'n chappy gevang, 'n borrelgompie en ja. jy is in 'n mat 10 in 'n span waar die hele week dieselfde span is. Dan gee jy daai daai chapie vir die ou voor en dan moet almal hom kou tot agter om hom te straf. Kan jy nou glo? En en hoefs dan jou hart jy ja. nou daai ouetjie. Ja. En die hele grilrigheid rondom dit is een van die goed wat die meeste onthou. En blus is nee. siek ding om te doen aan kinders. Presies. Presies. Ja. En so, so dit grens aan manipulasie en, mm. en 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 groepsdruk. Ja. En en met ander woorde as jy nie saamwerk nie, dan gaan die, dan jy gaan die groep uit. weer verder ja. ja. En dit is amper 'n ou weermagding wat gebruik is. Mm. Dan vrae wie vir jouself maar was dit nou veldskool? Is dit nou onderrig? Mm. Ehm, um, herinner jy watter ervaring jy gehad? Dit is well, jou Wel vir my is ek reg dink is daai gevoel van moedeloosheid dat jy alles probeer doen maar jy kry nie regtig reg nie en daai hele ding van wat dit word heeltyd in by ons is dit ingeprent jy heeltyd onthou is jy nie hier kan leiding neem nie as jy nie 'n goeie leier nie. Uh so dit het ook in jou agterkop vasgesit van maar volgens jou dink jy jy is 'n goeie leier maar nou word jy moedeloos met sekere aktiwiteite so wat nou as nou jy nie meer goeie leier nie wat nou Miskien was dit 'n goeie leier as jy ou vinnig kan hardloop. Vir al die jare wat dit verkeerd gegaan het. Dis dan jy. Ons pad rugby speel moet jy goeie leier g'hy nee, jy doen die ou kan nie vinnig hardloop. Ja, absoluut, absoluut. Nou uh dis nou interessant. Is daar iets Positiefs, as jy nou terugdink aan jou lewens, enige positiewe insident, 'n kritiese insident wat jy aan kan dink wat wel 'n positiewe effek op jou lewe gehad het na hierdie veldskoolervaring. Eenige iets, 'n kritiese insidente wat jy kan wat positief was. Die ander skole se meisies wat saam was. <laughs> dit was vir my baie baie positiewe ervaring. <laughs> okay, ja. Hulle het my gered emosioneel. Oh, ja. Ongelooflik. Sy het iets geleer van sosialiseer en. Ek en die, die hele ek ek het ek het van die uitdagings gehou. Ek dink dit was seker goed wat wat ontstellend was, maar dit ja. uh, dit was nog steeds ehm um, jy het uitgesien na die 71. Sodo, okay. sodo was iets wat ek um, Ja, daar was afwagting. Daar was afwagting en en dit was lekker die kameraderie, so was ja, hang lekker, ja. Ja. Maar maar nie eintlik 'n lewensles soos verstaan hoe ek saam met ander mense in 'n span kan werk, o, nie, hoe om 'n probleem op te los. Ehm ja. um, ja. daai goed is nooit is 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 nooit oorgedra nie en dit is net vergeet. Ja. So in die, in effek was die veldskoolervaringe geïsoleerde ervaring. Hmm. So daar was net oordrag van die ervaring na jou skoolmilieu, na jou leefmilieu. Mm. om daai beginsels te kon toepas nie. Mm. En dit is die grootste gebrek. Nou die ander ding wat ek net vinnig wil noem, ek wil sê as ons moet wegwees. Ja, ons het amper vir okay. so 20 sekondes. En en my vrou sê gisteraand vir my en sy vat hom dadelik vas. So sy sê 'n veldskool moet weet wat dit aanvanklik moes gewees het. Dit is 'n veldskool vir die kind ja. wat in die stad is 'n kans te gee om die veld te ervaar. Ja. En weet hulle waar die moeilikheid ingekom? Avontuur. Mm want ons het probeer om dit in te klee met avontuur om dit nou meer interessant te maak en toe al hierdie wandpraktyke begin want avontuur is 'n dissipline op sy eie ja. waaroor ons later gaan gesê. Toe word amper meer 'n bifak as 'n veldskool. Absoluut. Ons gaan nou verder gesels. Ons gaan nou al met ons gesprek gegaan aan Dr. Chris Jenus, 'n um, organisasie gedragspesialis team building instituut. Ons het vinnig gepraat oor daar's 'n kop skuif nodig in terme van veldskole. Yes, ja, as ons kyk na veiligheid met kinders. Dis reg. Waar is die gevaarpunte? Ja, reg ek ek dink ons groot probleem is dat veldskole het ongelukkig avontuursentrums geword. Mm. En die en, weer eens die die bedoeling van die veldskole het nou verander. En die oomblik as jy avontuurbelewing gebruik as 'n medium, mm. dan is jou is is die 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 aanslag heeltemal anderster. En die probleem is dat dit nie net gaan oor die fisieke veiligheid nie, maar ook oor die emosionele veiligheid van die kind of van die deelnemer. Mm. En daarom moet moet 'n um, instansie soos 'n veldskool 'n baie goeie greep hê ouer die beginsels van avontuur waaroor avontuurbelewing gaan. Jy weet avontuur is 'n gemoedstoestand, dis nie 'n aktiwiteit nie. Baie mense assosieer daarmee 'n aktiwiteit. Met ander woorde, kom ons sê ek ry van Durban af terug Pretoria toe en 'n ou kom in my verbygery met 'n branderplank op die dak. My uh, gevolgtrekking is: hierdie ou gaan nou lekker baie jare in die branders. Mm, so ek yeah. dink sy gemoedstoestand is avontuur ja, en ja. en rekreasie. Intussen tyd verkoop hy branderplanke. Yes. En ja, en ons laat vir volgende afspraak. Ja. So, ehm um, ons ons kan baie tydjie daanname maak dat avonture aktiwiteit is. Mm. Nou, omdat dit 'n gemoedsstoestand is, moet ons weet hoe om 'n persoon emosioneel voor te berei vir so 'n ervaring. Want as daar 'n vorm van groepsdruk is, jy kom ons kom ons vat die voorbeeld van hy sê 'n foefi slide. Mm. En nou het jy 10 maatjies wat ag wat agter jou staan. Jy het hoogte en jy het hoogte vrees. En wat jou vir jou nou sê, kom ons jy hoef weer om te gaan. Ja. En op die oomblik gaan jy en vanaand begin slaapversteurings ontwikkel. Jy kry slegte nagmerries. Jy mm. en dit is nooit in die raamwerk van hoe die die mense eers daaraan dink om seker te maak dat die kind emosioneel veilig is nie. Mm. Daarom is daar beginsels wat ontwikkel is soos byvoorbeeld ons praat van die full value contract mm. dat ehm um, die deelnemer moet 'n reg hê om te verstaan wat gaan ons doen, watter aktiwiteite word gedoen en wat se relevantie van hierdie aktiwiteit mm. op die leerervaring wat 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 ek graag ehm um, wil hê as 'n deelnemer. Ehm um, die hele beginsel van wat ons verwys na challenge by choice. Met ander woorde ehm um, ek het 'n keuse om te sê luister jammer ek is nie reg om hierdie aktiwiteit te doen nie en dan mag dan nie teen my gediskrimineer word nie. Mm. En die fasiliteerder moet 'n ander rol vir my uitvind dat ek nog steeds deel kan wees van die ervaring. Dit moet so gedebrie word. Daar moet soveel reflek dit moet so gereflekteer word dat ek op die ou en die ervaring kan beleef deur die oë van die wat dit wel ervaar het. Mm. En dis fasiliteering. Dis die kuns mm. en dit is die wetenskap agter dit. Maar die mense wat hierdie tipe van aktiwiteite gebruik op veldskole is glad nie hier on, onder lê nie. Mm. Hulle het nie 'n benul daarvan nie mm. en op die ou end sit ons met situasies waar kinders aan Um, onprofessionele en onveilige praktyke blootgestel word. So ek dink dit is iets wat ouer werklik waar dringend na moet kyk om te kyk na die opleiding van fasiliteerders, um, asse mense dan avontuurbelewing deel van jou program wil maak. Asse mense wil kyk na julle model, ek neem aan julle implementeer dan van hierdie kwessies wat jy sopas bespreek het. Hoe lyk 'n tipiese model wat julle sal gebruik of volg? Die die belangrikste is dat ehm um, jy, jy moet eers die die doelwit van die program wat jy baie mooi kan uitklaar en dit beteken ook dat die deelnemer moet uh deel wees van die ontwikkeling van die program. Met ander woorde jy toegang nodig tot al die instrumente en ons ver, kom ons verwys dan na 'n soort taksonomie van ervarings wat jy kan gebruik om hierdie spesifieke leergeleenthede te bewerkstellig. En ons gaan nou nou miskien kyk net na nou, 'n model wat ek ehm wat jy gaan deel. Ja, ons ons toelegaan. ons gaan jou terugbring vir daai model want ons het 'n nou klomp goed deurgestuur ja. wat nou verlore gegaan het in die breentjies. Ja, dis dood reg. Um, ja, wat net tussen ons onderste verdieping en die <laughs> onderste verdieping, want ek dink regtig as gesprek wat ons definitief moet hê en ek wil ook ons het nou ook nie daarbey uitgekom nie ehm um, wat jy vir Nelson modelag gedeel het. Jy weet. Dis reg. Um, ja. As jy vinnig dit miskien wil doen, ons het so 30 sekondes. Ja, dit is dit was 'n uh, ons het 'n toubaan gebou, 'n toubaan by Ecosé nie wat be, wat in Zulu beteken nuwe dag by 'n jeug ehm um, fas jeugtronk of 'n 'n ehm fasiliteit waar waar ehm um, eh jeugdiges dan aan weerhabiliteer word. Mm. En ehm um, en toe ek die geleentheid gehad om my droom met hom te deel dat ons touebane, hierdie avontuurbane, mm. maar weer eens dis onthouse gemoedsstoestand, mm. maar uh, hierdie fasiliteite reg oor Suid-Afrika wil ontwikkel in ons ontwikkelende areas waar ehm um, kinders dan avontuur kan beleef. So wat jy doen met 'n touebaan as jy bring avontuur huis toe en jy maak dit toeganklik vir hulle dat hulle 'n uh, selfkennis kan ontwikkel. Hoe hanteer ek hierdie situasies en dat dit reg gefasiliteer word. So 'n uh, ongelooflike instrument, maar ongelukkig dat nie veel van gekom nie want ek dink miskien het man, man meneer Mandela gedink die die regering deel sy visie. Ehm um, en en ongelukkig het dit net plat geval. Ja. Ja, um, terug terug het ek het ek het ek die die plek geskakend en gehoor. Wat doen hulle met die baan? Ons sê hulle hulle klim teen die, die, die palle op om te kyk wat die weer gaan gaan wees vir volgende oggend en nag. Woorie Chris, maar ons gaan jy definitief terugkry. Nou dink ek dat ons daai model bespreek ook en ek dink ons het nou in die middag gestop. Ehm um, so ja. os, ons sal jy terugmoes. Baie dankie. Sal, dankie vir julle deelname. Dit was nee, lekker om met julle te gesels. Baie dankie.